Ja, vanoggend lê ek nou lank in die bed en dink, "Jessie, die tydskrif het vir ons gesê, man, hulle hou van ons bietjie pompies en goed, ons moet bietjie ietsie daaromtrent doen en 'n bietjie iets skryf daaroor, maar toe ek nou dit vir my ou dierbare vriend Johan de Klerk noem oor die bietjie pompies, toe sê hy, bring vir my 'n melktertjie saam en ek maak tee en dan praat ons daaroor. So, môre Johan, baie dankie dat jy ingewillig het om 'n bietjie van die ou jare met hierdie pompies en goeders, want toe jy begin met my praat en jy praat 20, 30 jaar terug, dan besef ek eintlik dat die publiek van vandag en die hengelaar van vandag, die moderne hengelaar, het eintlik geen idee waar die dinge ontstaan het nie. Dankie vir die melktert, dit is nou 'n lekker bederf. Nadat jy vir my gebel het my kop ver teruggegaan en ek wil so 'n bietjie van die botteltjies en die pompe en die spreie weggaan en ek wil eintlik net so klein bietjie teruggaan na die kaste toe, want dis waar ons eerste oorlog begin het. Ons het almal begin hengel en daar in die heel beginjare het die ouens sommer 'n spraai deegie gemaak en so 3 of 4 dippies gehad en jy het sommer 'n plastiek Tupperware ou bak gevat en toe begin kaste 'n rol speel. En ek kan onthou ek en Lappies, ek hoop ou Lappies kyk hierdie program. Hy is nie 'n handvaardige ou nie. Hy het al die idees gehad. Dan sit ons en speel in die sersante kantoor. Dan kom die ander sersante in en sê hulle, ons moet kom saam touch speel. Dan sê ons nee, ons is besig met belangrike dinge. Ons ontwerp nou kaste. En ek kan onthou ons grootste uitdaging was om kasthout te kry wat minder as 25 mils is wat net nie daar was nie. So ons het fyn kaste gemaak van 25 of 32 mils dik. En dan daai kaste het ek letterlik met die hand gesaag en geskuur en geskaaf. En dan maak ek, my en Lappe se kaste was presies dieselfde. En as hulle 2 kaste klaar is, dan sê ek die kaste is klaar, jy kan kom kies. Dan piek hy altyd die mooi een van die 2, want omdat dit met die hand gemaak is, was daar maar skeef en skrom plekke gewees. En daai kaste was so groot, ons moes 2 dra water toe aan die kas, as gevolg van die hoeveelheid botteltjies en die toegang tot ons bottels gehad het. Die hengelaars vandag is verskriklik bederf. Ek kan onthou ons heel eerste keer wat ons kaste gebou het ons met hierdie Irene Monster botteltjies het ons kaste uitgelê. Nou is daar 60 of 80 dips in jou kas, want dis hoe dit daai jare gewerk het. Jy moet van alles daar hê, want jy weet nie wat werk wanneer nie. En dan het jy daai 60 of 80 Irene Monster botteltjies aan jou kas. Ek kan jy dink hoe groot was daai kas. Jy het hom op 'n tafel hier langsaan gesit en jy het 4 penne ingekap met jou 16 voet stokke en jou Orlando's of Nighthawks of Magnums, afhangende van jou smaak. En dis waar dit begin het. Ons het, en ek was so 'n klein staaltjie met julle deel, ons het gaan oefen by Bloemhof vir 'n polisie nasionale kampioenskappe en ek het Stadteford net so 'n maand voor dit ontwikkel en ek het by die oefendae het ek besef, maar weet jy wat, hier is die dip, hulle gaan die SA's wen. En ek het uit my liter Mooiers Vanilla Essence glasbottel saamgevat en elke ou het nou in die aand met die spanpraatjie kom staan in die ry met sy Irene Monster botteltjie en ek het hulle volgemaak met Stadteford en soos ons die volgende oggend water toe in die middag toe ons terugkom, toe is daar nou 'n klomp vies ouens en hulle het 4de en 5de in hulle sone en ek wen die dag overall en ek kan nie verstaan nie. Ek sê boys, alles het vandag om Stadteford te gaan. Jy maak nie saak wat jy doen, net Stadteford gooi. Kom een van die ouens, 'n rassie met sy botteltjie. Hy sê ja, maar dan moet die Stadteford in die botteltjie bly. Toe die Stadteford 'n gat deur die Irene Monster botteltjie geëet en met almal het dit toe gebeur. So dit almal vis gevang tot die Stadteford hulle botteltjies opgeëet het en toe moes hulle sit en kyk hoe die ander vis vang. So dis hoe ver ons teruggaan. Ons het met plastiese botteltjies met dit wat tot ons beskikking was. Later jare het ons begin oorgaan na glas toe en ons het die deurskynende botteltjies toe die amber botteltjies gekom. Ons het die proppies altyd bo op 'n stiekertjie geplak en dan val af van die dip op die stiekertjie, dan val die stiekertjie af. So vanmiddag het jy 4 of 5 botteltjies, dan weet jy nou nie meer wat is daar in nie, want dis 5 stiekertjies wat daarmee heen is. Toe het hulle later die stiekertjies gegleis en later jare toe het ons besluit, want die provinsie het mekaar al begin leer ken en as jy staan en hengel by 'n pen en jy hengel met nommer 1, dan stap die Noord-Transvaal ou verby. Ek het vir Suid-Transvaal gehengel, dan sien hy Suid-Transvaal hengel met nommer 1 en hulle was goed ingelig, dan weet hy ook nee, nommer 1 is skoon aan huis. Dan gaan vertel hy vir sy spanmaats, de Klerk het nou net 'n vis gevang op nommer 1 wat aan huis is en dan gooi hulle aan huis. Dit het begin uitdagend raak en toe het ons begin die botteltjies sandblast.
en toe later het die nuwe generasie stainless steel merkertjies uitgekom wat vandag nou baie gewild is en ek dink die hengelaars vandag is bederf as ek kyk hoe maklik dit is vandag en hoe netjies dit is. As ek by die huis kom as daai botteltjies vuil was soos wat ons moet dit gehengel het jy regtig dit geweek om dit skoon te kry. En nou met die stainless steel, dit vlek nie, dit word nie lelik nie. Jy vee dit af en 3, 4, 5 jaar later het jy nog selfe goedjies. Ons het partykeer 2 keer in 'n jaar stiekertjies laat maak om net netjies te bly. Daar was jare gewees wat hulle die netste hengelaar aangewys het. So die goed het 'n groot rol gespeel en in elke provinsie was daar 2 of 3 ouens wat baie sterk gegaan het vir daai netste hengelaar kompetisie. Dit het nou met jare uitgesterf. En dan moet jy nou vir jouself dink, vandag, ek weet almal kyk na spuite, maar daar was nie spuite nie. Ons het botteltjies gemaak en dis hoekom daai urine monster botteltjies so baie sin gemaak het, want as jy hom oopgemaak het, kon jy die ballok in hom gedruk het. Hierdie botteltjies het jy oopgedraai. Jy kon hom nie oop los nie, want dan almal wat verbystap ryk, so jy draai hom oop, jy dip. As jy klaar gedip het en jou ding gedoen het, dan draai jy hom nou weer toe. Dan is daai vuil dip en bom in jou visstokke en in jou katrolle. Dit het alles moeilik gemaak. Vandag is die ouens bederf. Ek kan onthou toe die eerste keer dat ons praat van spuite, het ons Windowline bottels Windowline gaan koop. Ek het 10 of 12 bottels Windowline gekoop om die spuite te kry. Dan sit jy skoon amandel, skoon anys, want dit ander goed het nie kon nie deur dit gaan nie. En dan helfte in die dag aan daai anys lotion pompies wat ons gekoop het. Die groot frustrasie van dit is as jy hom insit, dan kan jy vir jouself dink die helfte van die bottel gaan dan by die kop uitkook, want daar's nie spasie vir dit nie. En die heel eerste lotion bottles het nie 'n lok gehad nie, so die goedheid is as jy gery het en jy het in slegte omgewing gehengel, dan het die botteltjie gedruk en uitgespuit sommer in jou kas. Later het die lok bygekom en nou is dit so advanced, die ouens het die piggy spuitjie wat die dopie op het om te suif. En wat baie lekker is van die piggy pompie is die feit dat hy nie hierdie groot dik nek nie, so jy hoef niks hier uit die bottel uit te haal soos met die ou lotion pompe nie. Daar gaan hy, draai hom op en it's done. So dit is net, die ouens vandag is net heeltemal bederf. Ons het deur die slegte stadiums gekom en moes vasbyt en deurdruk. Hierdie deel was 'n hengse frustrasie. En as jy akkuraat wou hengel met hierdie lotion pomp, een keer dan sluk hy, dan sy soos 'n waterpomp wat nie onder in die sand lê nie, dan spuit hy niks en die volgende keer as hy spuit, dan spuit hy die hele bol en jy wou net 'n druppeltjie gehad het. Met die piggy pompies kan jy baie akkuraat hengel en wat met hom goed is, maak nie saak of dit dik of dun is nie, jy kan dieselfde pompie gebruik en jy kan baie akkuraat bepaal hoe dikker die produk is. Hoe minder spuit jy of hoe meer kere gaan jy spuit, maar hy spuit dieselfde hoeveelheid elke keer. Is nie soos met die ou lotion pompe. Hy spuit nou baie en dan niks en dan min nie. So die konstantheid van dit maak dat jy regtig as jy begin tegnies raak, die goed reg kan doen en dan failure van hierdie goeders kort 3-4 maande dan sy kapot, dan moet jy hom vervang. Die ouens wat met die piggy pompies nou al gewoond is aan dit, die lewensduur van dit maak dit net die moeite werd om dit te gebruik. Nee, dankie sover vir die verduideliking, Johan, wat jy positief sien aan die goed, maar nou gaan ek vir jou nog 'n bederf wys wat ons doen vir die hengelaar daar buite. Nie net is hierdie piggy pompie, is hierdie ding baie stewiger nie, die drukvermoë, die trekvermoë van hierdie piggy pomp is nou 2 keer sterker. Okay. So, maar nou, en ek dink die Japaneese en die Chinese verstaan nie so lekker nie. Die ouens kom nou met die uit. So jy gaan net 'n waterbasis ding kan spuit. So painstakingly trek ons hom uit. Ons trek hom hier uit. Hier is nou 'n bestaande piggy pomp wat reg gemaak is. So ons trek daai pypie uit. En dan vat ons hierdie dikker pypie, ons het nou so 50,000 van hulle gekoop. En ongelukkig het hulle ook gekom met so 3-4 mm te lank. So wanneer jy hom druk in hierdie botteltjie van jou, dan maak hy 'n buig. En toe sê jy het wat perfek is met daardie dinge, nee. So wat ons toe gedoen het, nou moet jy weet, om hom hier oor te sit, is nou nie jou speelmaat nie. So wat ons doen, ons vat 'n koppie met 4 warm water
maar net halfpad. En dan druk ons so 50 van hierdie pypies binne in hierdie vuurwarm water en sit hom dan in die mikrogolf vir so 30 sekondes. Nou moet jy vinnig speel. Jy haal hom uit en jy druk hom mooi oor en dan begin hy vassuig daar. Yes. Toe kom Riet en sy sê maar nogtans te lank. Nou moet sy 50,000 van hulle knip. So daar's nou vir jou groot bederf. En wat die ouens nou baie keer gevra het, en natuurlik dit is die belangrikste ding, want die lotion pomp waarvan ons al die jare wat ek verskaf het aan die ouens, kan natuurlik nou 'n taamlike dik hoeveelheid spuit, maar ek wil tog net vir jou ietsie wys. Hierdie is nou een van ons dik ouens hoor. En jy kan sien hy is taamlik dik. Nou ek wil tog vir jou nou vra. Dit is nou ons ou Snow Queen en hy was verskriklik dik en dan het ons 'n medium ene en dan het ons 'n lekker waterige basis. So ek wil vir jou vra en dit is wat ek graag vir die ouens wil wys. Vir die ouens wat net 'n absoluut 'n kolletjie wil opsit. Nou Johan, ek gaan hom so vashou. Dan kan jy daai ouetjie vat en dan kan jy met hom 'n kolletjie opsit as die tot nou op is ensovoorts. Dan kan jy 'n streepie op hom sit, dan hou jy hom lank in of net 'n vinnige druk. So kyk hom 'n bietjie wat maak hy. Vir die ouens wat my ken sal weet, ek was 'n baie tegniese ou. Ek het dadelik toe jy hierdie oopmaak, het ek gesê, dis wat ek sal hier doen. Okay. Kyk hoe egalig kan ek hom spuit. Tegnologie is 'n wonderlike ding. Kyk hoe mooi loop hy af. Ouens, is dit nou nie iets oulik nie, En dan sal ek nou byvoorbeeld, as ek nou hierdie enetjie kan gebruik, ouens, kan julle sien hoe pragtig werk so die akkuraatheid van dit maak dit vir my besonder en dan sal ek byvoorbeeld sommer hierdie enetjie so blerts oor hom spuit. Okay. So nee, ek dink as jy vir my vra, is dit maar die way nou om te gaan. Jy kan duidelik sien, dit is nie dedicated vir die hengelmark gemaak nie, so dit is tipies die inisiatief van die Suid-Afrikaners. Ons sal 'n produk gebruik of ons sal hom maak werk totdat dit vir ons ideaal is. En dankie vir jy en Riet se moeite. Ek dink die hengelaars besef dalk nie hoeveel energie sit julle in om die produk te kry dat hy is soos ek ons om te hê. Dankie Johan. Johan, gryp gou 'n stukkie ter daar, want hierdie het jy alles nodig. Jy het suiker, jy het energie nodig om hierdie gedeelte te verduidelik. Okay. So, ons gaan nou kyk na hierdie tots van ons. Nou, dit is iets wat ons gemaak het, wat ons baie lank oor navorsing gedoen het. En ek en Johan gaan hom 'n bietjie verduidelik. Hy gaan verduidelik hoe pas hy op die hoek en wat maak hy aan die hoek ensovoorts. En dan wil ek net vir julle 'n baie belangrike ding sê wat ek net by een ou so ver gekry het. Hy sê, jong, maar hoekom breek die tots? Hoekom breek hierdie ouens as jy hom in die hoek sit? Nou ek wil tog vir julle sê, hierdie is amper soos kinders vir ons. En hy moet vir jou ook so raak. Hierdie tots is vloeistof. Hy het, as jy hom hard druk, is daar 'n vloeistofie wat uit hom uitkom. Dit beteken dat wanneer jy hierdie tots so los vir die hele dag, gaan die son hom definitief uitdroog. Ouens, pas hom op, sit sy dekseltjie maar op of sit hom op 'n koel plek waar hy nie kan uitdroog nie. Dis nommer 1. En dan die ander ding wat jy doen met die hoekie is, wanneer jy hom aansit, dan Johan kan dit ook wys. Hoe lekker sit hy aan? Johan, jy kan vir jou 'n tot gryp daar en aan die hoekie sit en dan wil ek sê, sit hom in die middel. Moet hom nie hak nie en Johan sal bietjie verder verduidelik. Right ou Johan, daar is nommer 2 hoekie waarmee ek gewoonlik hengel. Mooi in die middel en kyk net hoe sag en ek gaan vir jou beloof, daai tot wat Johan nou daar aangesit het. Ek vat vir jou 'n R100 weddenskap, dat as jy vir hom sleep daarvan waar jy 'n vis gevang het, dan kom die vis aan een van die hoeke en daai tot kom saam met hom uit. Of hy 3 ure gelê het of 5 ure, hy kom weer saam uit. Wat Johan? Van my kant af wil ek net bysit om te sê, ek dink ons die heel eerste ding is, ons almal is baie lief vir floutjies hengel en ons moet nie die mark verwar nie. Die doel van die tots is glad nie om die floutjies te kompeteer of te vervang nie. Dit is 'n lekker gevorderde stadium van die deegie en backing af nou na die tot. So dit maak dit weer eens vir ons tegnologie het maar net die hengel weer baie makliker gemaak met die tot saam en die manier van aanwending is legio. Jy kan natuurlik hierdie ene nog altyd kap met 'n deegie of met 'n backing of jy kan net die twee so die kleure of geure so saam opsit of alternatiefelik
kan jy 'n bietjie inisiatief gebruik. Ek is nogals lief vir sulke snaakse goedjies. Ek het nou 2 tots middel deur gesny. Okay. En dan kan jy nou die 1 tot hak 1/2 middel deur gesny en saamgesit. Ek verstaan van Riet dat daar reeds 'n artikel by For Anglers is oor tegnieke met tots. So ek het nou nie hierdie uitgedink nie. Hulle het lyk met dit reeds aandag aangegee. So dit maak dit net makliker. Ek hoor wat Frik sê, dis maar soos enige dip. 'n Mens wil dit nie onnodig blootstel aan lig en lug nie. So as jy dit gebruik, sit die dopie op as jy klaar is en maak seker dat jy so koel as moontlik hou. Gooi maar 'n handdoekie of wat oor. As dit regtig 'n warm dag is, maak jy handdoekie nat en gooi hom oor hulle. Want dis maar soos alle ander produkte, dit kos geld en hou moet dit so lank as moontlik bewaar. Jy wil nie 'n kwart van die botteltjie uithengel en dan het dit hard en bros geword omdat jy nou later was nie. Maar dis 'n baie oulike produk wat ek dink hengel net vir almal makliker maak. Dan sê Jan, ek wil tog net vir jou kennis vra. Ek het nou natuurlik besluit omdat ek 'n paar video's gekyk het en ek gaan nie ek praat nou van flouties, dan hang die floutie so hoog bo kan die voerbal. En die ouens wat hom opgesit het, wys waar die groot karpe inkom. Hulle gaan om daai floutie en hulle eet die voerbal of die voerballe wat hulle daar al gehengel het. En dan as daai floutie skielik beweeg, dan skrik hulle. Omdat hy so hoog. Ek kan dit duidelik sien op kamera. En dan naderhand kom 'n vis van die kant af en hy kom sommer deur en hy gryp daai floutie. Dit is hoekom ek besluit het, maar ek wil eerder dinge wat in die voer lê, laat hulle kan gemaklik wees dat daar nie iets is. Ek voel net daai skielike bewegings en goed. Ek weet nie of onder water daai tipe bewegings is in kos nie, maar ek het besluit hy moet so lyk. So die ouens moet net onthou, dis 'n hele nuwe storie. Die bombooster voer, die tots, is alles 'n nuwe tegniek om dit maklik te maak en hy is al goed getoets om so te kan werk. Wat sou jy sê van die idee dat hy daar tussen voer? Ja, ek dink dit is baie belangrik om te verstaan dat daar's altyd method to your madness wanneer jy hengel. Somstyds gaan jy wil hê die aas moet in die lug wees en trillings veroorsaak as die vis verbykom, want dit skep reaksie, maar ander kere wil jy hê die vis moet op die aas moet op die grond of op die bodem lê, want die vis eet letterlik van die bodem af. So jy moet gaan bepaal watter een van die twee op die dag werk vir jou beter, maar ek dink nie die gedagte hier is om tots met flouts te wil kompeteer nie, want dis nie hoe ek dit sien nie. Die flouties is juis gemaak om die vis wat nie op die bodem wil eet nie in die lug te wil wy, en die tots is gemaak vir die vis wat op die bodem wil wy. So dis die definitiewe verskille wat die produkte vir my aanbetref. Sien nou nadat ons die program by die oeverhengelaar saam met Werner gedoen het, is daar baie ouens wat met my bietjie gesels en dan vir my sê hulle meng die bombooster met jou gewone voer. Ek wil dan net vir die ouens sê, dit is regtig onnodig. Die gewone voer is gemaak spesifiek soos vir die ouens wat met die normale voer vertroud is en verkies om daarmee te hengel. Die bombooster is gemaak spesifiek vir die ouens wat fokus op daai ekstra ingredient of bestanddele wat by is, wat hom in 'n unieke marking sit. So ek dink nie dis nodig dat jy die twee moet meng nie. Persoonlik sal ek dit nie doen nie, of ek sal met die bombooster hengel of ek sal met die gewone een hengel, maar om dit te meng, nou kom ons halfpad in die pad. Jy weet, ons moet net besluit watter kant van die pad wil ons stap. So beide is die bombooster is presies dieselfde as die gewone voer, uit net die booster by. En albei van hulle is volgens my baie goeie voere. So ek sal vir die hengelaars wil sê, gaan probeer die bombooster op sy eie, gaan geniet hom, en as hy dan nou nie vir jou die sukses gee wat jy wil hê nie, hengel dan by die gewone een. Maar om die twee te meng, dink ek is 'n bietjie 'n waste. Ja, want stiek by een van die twee. Want as ek dink hoe lank 'n tyd het ek en jy navorsing gevat om hoe sal 'n mens nou sê, biologies wetenskaplik, om die hoeveelheid voer teen die hoeveelheid bombooster, wat ons die hele tyd moes kyk dat hy nie die vis irriteer nie, maar dat hy ook die vis lok. En as jy die voer of enige ander voer bygooi, dan verminder jy die bombooster onmiddellik. Ja, jy maak ons navorsing wat ons gedoen het onmiddellik tot niet. Ja. Jy weet, met die bombooster het ons nie net besluit, ons het heel eerst moes bepaal, maak die booster 'n verskil. Toe moes ons gaan bepaal, hoeveel booster by die gewone voer in verhouding. So die oomblik as jy nou verander aan dit, is al daai maande se navorsing, gaan jy nou verander, langs die dam met 'n gedagte. En
Hengel is maar op soos enige ander sport, daar's 'n wetenskap agter dit en jy moet daai wetenskap respekteer. Dis reg. Dus kom ek aan jou deur geklop het, Johan, want in my oë is daar min mense wat saam kan dink en saam kan doen soos wat jy kan doen. En ek probeer dit vir die hengelaar. Weet jy, ek wil hê die hengelaar met so 'n kassie soos daai moet hy dam toe stap, hy moet sy bamboester hê, hy moet sy tots hê en hy moet sy piekies hê en hy moet hengel. Ek stel nie belang aan miljoene goedes nie, jy probeer ook en ek probeer ook. Ons wil net so 10 dips hê, dat 'n ou regtig sy 10 dips en 'n paar tots kan vat en dan die gewone tots ook, die skoon tots, dat hy gooi hom in 'n bakkie en hy sê, "Jesus, ek het nie bloekom nie." Vat van ons bloekom, gooi hom om en jy gaan nie glo nie. Ek het nou die dag toe kom kuier 'n kliënt vir my, toe skelm toe gooi ek 'n tot in die water. Daar was so 'n poel reënwater. En hy het so uur en 'n half gekyk en hy sê, "Hoorie maar, wat is so groen daar?" Sê ek, "Nee, toe jy kom, toe gooi ek hom daarin." Toe sê ek, "Maar jy het nou sulke wit Crocs aan, gaan haal gou met die tot." En hy haal hom uit en hy sê, "Maar frik, die ding is aan kliphard." Toe sê ek, "Hoe kouer die water, hoe harder word die tot amper, jy weet." Nee, sy basis is van so 'n aard, niks anders as wat ons beginsel van hengel af deur vandaan kom nie. En dit maak dat dit net baie sin maak. Daar sê. Nee, maar baie dankie, Johan. Jy kan gerus jou laaste stukkie tert die koue tee. Dankie. Baie dankie my ou vriend. En ek hoop julle ouens gaan baie baat vind by wat ons sê, en as daar iets is wat julle graag wil meer weet, ek en Johan is baie bereid, want die hengel het nou die skouer geëis en Johan het allerlei ander dinge, so hierdie tipe van inligting kan ons dan vir julle ouetjies deurgee, laat julle lekker hengel.